30 pond visse, Janne 39, myne 35, prachtige visse het ek vir julle gesê. Superkaasdaas, Sensation Docks producte, julle gaan alles sien. Hierdie groot visse kom hier elke dag voorbij en Jan, ons het een goeie sessie gehad, dankie vir die sessie. Uitstekend, baie dankie. Uitstekend, ek denk tussen ons het ons so 10 buiten gekry, waarvan baie van die visse baie groot was. So, ons is gelukkig, ons is blij, ons kan julle by die huis hierdie goed wys. As julle nou vang, sit dit vir ons op Facebook, kom kuier vir ons, laat weet ons as julle die vis wil vang.